Goeienaand en baie welkom by die Praag YouTube kanaal. Moenie vergeet om op die kanaal in te teken as jy nog nie so gemaak het nie. En nou het dit my opgeval dat ons nie eintlik veel doen om ons saak internasionaal te bevorder nie. Want ek dink daar bestaan tog internasionale organisasies en selfs die Verenigde Nasies en ander lande se diplomatieke kanale wat ons kan gebruik. Ek sê dit nou na aanleiding van vergadering wat vanaand of dan in die middag in New York tyd plaasgevind het by die hoofkwartier van die Verenigde Nasies in New York. En waar die twee wegbreekrepublieke of die twee autonome gebiede wat die mense hulle ook al wil noem in Oekraïne, Lugansk en Donetsk waar hulle een vergadering gehad het met die Oekraïense regering. En hierdie type vergadering word die ARIA vergadering genoem. Dit verbind geen van die partye tot enige iets nie, maar dit leid tot een gesprek tussen hulle. En dit gee onmiddellik mate van internationale erkenning, en tenminste een van die partye in hierdie geval, die sogenaamde Donbas gebied of hierdie twee wegbreekgebiede. En dit my nou laat denk aan ons situasie hier. Hoekom kan ons nie ook internationaal bemiddelde vergadering hou met hierdie vreemde groep wat ons regeer, die sogenaamde ANC, wat hulle nou politieke partij noem, maar wat voorheen een terreurbeweging was, Sovjet-Unie gesteende terreurbeweging, wat ook vanuit Skandinavië, Nederland, Kanada en een paar ander plekke bevonds is. En wat ons nou ingeneem het, hulle oorheers ons, hulle skaf ons taal af, hulle neem alles van ons oor, hulle tot alles bates gekonfiskeer, hulle het ons besteel, beroof, hulle pleeg korrupsie, hulle maak net wat hulle wil. Hoekom kan ons nie ook in gesprek tree met hierdie groep kriminele, wat hulle self die ANC noem nie, en uitvind precies, jy weet hoe hulle nou eigenlijk ons toekomst sien. En dan aan ons kant kan ons weer 'n paar eise stel. Nou, interessant genoeg, hierdie gesprek wat aan die gang was, vroeger vanavond, waarna ek gekyk het, dit was rechtstreekse uitsending op YouTube, het dit meermale gegaan oor kultuur en oor mediese sorg, maar ook oor paspoorte. Want blykbaar die Oekraïne verskaf nou glad nie meer paspoorte in daardie gebiede nie. Toe moes die mense nou hulle eie paspoorte begin uitreik. En die enigste ander land wat hierdie paspoorte erken het was Rusland. En dus kon jy net Rusland toe reis met so'n paspoort. Maar vir diegene wat nou verder as Rusland wou reis, het Rusland toe begin om vir hulle paspoorte uitreik. Want die Oekraïne doen dit nou nie meer nie. En net so wonder ek, jy weet, van ander land nie ook vir ons paspoorte kan uitreik nie, want ek het toevallig nou my paspoort gaan kry, hulle noem ons nou die groen mamba, so lyk hy. Hy het so snaakse wapen op, daar is nie Afrikaans op hierdie paspoort nie, daar is net Engels en Frans, want ons is nou mos soos R.W. Johnson, die Engelse skrywer en meningsvormer, dit genoem het, ons is nou 'n groot bantoestand. Soort afro-marxistische bantoestand, en hier geld net Engels en Frans. Want Engels en Frans, die twee groot koloniale tale van Afrika, is die enigste tale wat erken word. Afrikaans word nie meer erken nie, Afrikaans is afgeskaf by Tikkies en Bloemfontein, en hele paar ander plekke. Ons het nie dieselfde regte as die lede van die Umkhonto weSizwe of die ANC in EFF en ander radikale organisaties wat in ons land rondstrompel en plekke plunder en beroof en onluste pleeg nie. Nou ja, toe denk ek nou by myself, jy weet, hoekom moet ek nou so minderwaardige paspoort hê? Wat het ek gedoen om dit te verdien? Eindelijk behoort ons allemaal hierdie paspoort net te weier en vir hulle sê, te sê ons wil een ordentlike paspoort hê.
wat die mens tenminste kan gebruik en waarvoor jy nie een visum nodig, jy het nie nodig dan om vir elke land wat jy moet besoek, een visum te kry nie. Want voorheen, hoeveel mens nie een visum te gekry het of aan te gevraad, om bijvoorbeeld die Verenigde Koninkryk te besoek nie. Maar die eerste dan moet jy en jy moet iets soos R3000 betaal vir so'n visum. Nie dat ek baie graag die Verenigde Koninkryk wil besoek nie, maar argument sal tal. Ek neem maar daar is mense wat graag Londen toe wil gaan. Wat het nog nie gesien het nie en iemand sê Londen is een groter weergawe van Durban. Dit is min of meer soos het lyk. Ek sal dit nie aanbeveel as jy die eerste keer oor see gaan om Londen toe te gaan nie. Maar ja, dit behoort eigenlijk gratis te wees om soen toe te gaan, behalwe nou natuurlijk vir die vliegkaartjie. En ja, hoekom kan, toe kom die vraag nou by my op toe, die feit dat die mense in Lugansk en Donetsk nou Russiese paspoorte kry, hoekom kan Nederland nie vir ons paspoorte uitreik nie? Ons is nie so baie nie, daar is maar 2-3 miljoen Afrikaners, ons praat die taal wat tamelijk verwant is aan Nederland, en Nederland is gedeeltelik verantwoordelik vir hierdie gemors waarin ons bevind. Hoekom kan hulle nie ook vir ons paspoorte uittrek nie? Nie dat ons Nederlanders wil word nie, maar tenminste wil ons daarom reis en ons wil nie so duur betaal om te reis nie en ons wil nie ooral net gekeer word en visums te moet kry en jy weet, dit leid tot allerlei verskriklike moeite en onkoste vir mense. Vooral nou met die COVID-19. As jy nou een langtermijn visum gehad het vir een of ander land in Europa, nou is dit onderbreek, nou moet jy weer teruggaan, nou moet jy een nieuwe visum voor aansoek doen. Dit is moeite en tyd en geld, wat het ons alles kos. Jy kan makkelijk R50,000 tot R100,000 uitgee op so'n visum oefening, as jy nou iets in een Europese land wil gaan doen, terwyl as ons allemaal Nederlandse paspoorte gehad het, dan kon ons allemaal net gratis heen en weer gevlieg het, soos dit raar dan nou genoeg vlugte is, en indien die COVID-virus nou so'n bykie gewyk het, maar argument onthaalwe, ons kon baie meer gedoen het met die ordentlike paspoort, met die ordentlike reisdokument. En dan as het by kultuur aankom, as dit nou wat kultuur betref. Ek het so paar jaar gelede vir UNESCO geskryf, toe hulle begin het om ons standbeelde te beskadig en te gepraat het terwyl ons standbeelde verskuif. En het sommer net aangeval het daar in Bloemfontein en hulle het selfs oom Paul Kreer se standbeeld in Pretoria aangeval. En daar was toe so'n briefwisseling tussen my en UNESCO en die departement van omgewingsake of iets in Pretoria, maar toe uiteindelik wil hulle my nie in Afrikaans antwoord nie, en ek het vir die UNESCO in Parijs in Frans geskryf, en toe is daar een of ander communicatieprobleem, wat die geleerde mense in Pretoria, wat ons regeer, hulle verstaan nie enig, hulle sit Frans op die paspoort, maar hulle verstaan nie Frans nie, en hulle verstaan ook nie Afrikaans nie, blykbaar. Hulle woon al jare lank in Suid-Afrika, maar hulle nog nie 2 woorde Afrikaans geleer nie. Al het hulle dit as 'n skoolvak gehad. Dus, maar nou dink ek by myself, ek moes eintlik aangegaan het daarmee, en ons moes toe uiteindelik 'n internasionale vergadering gehou het, of 'n vergadering met internasionale bemiddeling, om te praat oor ons standbeelde, en hoe hierdie bewind ons standbeelde verwaarloos, as het nou kom by theaters in hierdie gesprek tussen die Donbas gebied en Oekraïne, het hulle gepraat oor theaters en dat mense wil graag meer kultuur hê en kultuurbefondsing. Wat se kultuur kry ons van die ANC bewind? Ek wonder, is daar Afrikaanse theaters hier so in Pretoria en Johannesburg en Kaapstad en Wawekal? Nee, alles moet privaat gedoen word, met ons eie geld, en mense moet in skoolsale gaan toneelstukke opvoer. Hoekom het ons nie theaters nie? Hoekom het ons nie operas nie? Hoekom het ons nie symfonieorkeste nie? Hoekom gee hierdie terroriste bende wat ons regeer en soveel miljarde geld uitmors en steel? Hoekom gee hulle nie vir ons theaters nie? En as hulle dit nie gee nie, hoekom gaan ons nie na die VN toe môre in New York? Ek het nog hier so in hierdie groen mamba Amerikaanse visum, ek kan morgens toe vlieg invulle, daar gaan sê,
laat hierdie ANC nou kom daar vir ons verduidelik hoekom het ons nie Afrikaanse theaters nie, met ordentlike stukke daar opgevoer, nie gemors wat naspers en, jy weet, marxistiese skrywerkies wat hulle ons drama terge voordien, propagandiste wat nou vir ons nie goed is oor apartheid gaan aanbied op die planke nie, nie, ons soek ordentlike goed, ons soek rarig kultuur met die hoofletter K, wat hierdie, wat ons oorheersers, die ANC terreur bevind, wat hulle van aan ons moet verskaaf, met internationale steen en bemiddeling en opdracht, want daar is toch iets soos die volkere reg en hierdie bewind het allerlei conventies en dinge geteken wat sê dat ons mag ons kultuur uitleef en ons taal en alles wat daarmee saamhang in hierdie land. Al word ons nou beskou as buitenlanders of vreemdelinge of kolonialiste of oorblyfsels uit die koloniale tydperk of wat sê die communiste party van Suid-Afrika, ons is kolonialiste van een speciale type. In weerhul nou van dit alles, is ons nogtans, ons is hier, ons is teenwoordig, hulle het nie die reg om ons allemaal uit te moer nie, alhoewel hulle, like my, hulle wil toelaat dat die misdadigers ons sommer net voor die voet dood maak, maar hulle self het nie die reg volgens die volke reg om een volksmoord om ons uit te voer nie, dus gaan ons nie morgen verdwijn nie, ons is nog steeds hier en ons wil ons kultuur uitleef, ons wil ons standbeelde en ons erfenis bewaar sien. En ek denk al hierdie soort kwesties, nog voor ons oor politiek praat, en ons ander rechte, moet ons oor die kwesties praat, en dan moet een of ander vorm van internationale bemiddeling daaroor plaasvind. En hoekom kan al hierdie organisaties wat miljoene rande opslurp van die man op straat wat met sy debietorders nou vir hulle betaal, so dat hulle in groot karre kan rondry en jy weet hulle self as belangrik ag, hoekom doen die organisaties dit nie? Jy weet hoekom hulle geen het onderhoud op RSG en in die Naspers Courante, wat nou maar eintlik die ANC se propaganda media is, hoekom kan hulle dit nie ook doen nie? Want hulle word toch betaal om iets te doen vir ons. So een paar vrae wat nou by my opgekom het vanavond, terwyl ek nou na hierdie vergadering tussen die Oekraïne en die Donbas, verteenwoordigers van die Donbas gebiede geluister het. En natuurlijk moet ons eie verteenwoordigers ook hee, en daar kan selfs vergaderings tussen Afrikaners plaasvind. Jy weet wat ons nou net oor een paar beginselsake kan ooreenkom. Ons hoef nie nog een organisatie te stig nie, het hoef nie een raad te wees, of het hoef nie een Palestijnse overheid of Afrikaner overheid te wees nie. Mense kan net bykie met mekaar praat, jy weet, het lyk my dis moeilik om vir baie mense om met mekaar te praat, want allemaal het gevestigde belange, en hulle is vreeslik bekommerd oor hulle beeld, en wat naspers van hulle gaan sê, en wat die RSG van hulle gaan sê, of hulle gaan sê, hulle is... Ja, ek weet nie, as jy nou enig iets met Afrikaans te maak het, dan is jy per definitie ver rechts, of een nazi, of wat ook al, jy weet nie, die Engelse is wonderlijke mense, hulle, die Angelsaksers, hulle geskiedenis is rein, jy weet, hulle het net ons mense in concentratiekamp gesit, maar niemand denk daar meer daar oor nie, en net so die ANC het voortreffelike geskiedenis, jy weet, Kerkstraatbom en alles wat daarmee samhang. Dit is net wonderlike dinge wat hulle gedoen het. Jy weet, rein en eties en voortreffelik. Maar ons het so 'n donker geskiedenis nie. En daarom het ons nou vandag nie regte nie en kan hulle ons taal en kultuur vertrap en moet ons sit met 'n groen paspoort wat absoluut niks beteken nie. Tot volgende keer, moet nie vergeet om op die kanaal in te teken en nog selfs ons weer. Dankie en tot ziens.